Hi, baie welkom by nog 'n potgooi saam SSL. Ons is in ons vierde kwartaal besig om te kyk na temas uit die Evangelie van Johannes. Ons is by ons heel eerste les vir die kwartaal, les 1, tekens wat die weg aandui. En vandag se les vir Dinsdag 1 Oktober se opskrif is die wonderwerk by die bad van Bethesda. Kom ons lees Johannes 5 vers 1 tot 9. Hierna was daar 'n fees van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die Skaapspoort 'n bad met 5 pilaargange wat in Hebreeus Bethesda genoem word. Daarin het 'n groot menigte siekes gelê, blindes en krepeles en lammes wat op die roering van die water gewag het, want 'n engel het op 'n bepaalde tye in die bad neergedaal en die water geroer. Die een wat dan die eerste ingaan na die roering van die water het gesond geword aan watter siekte hy ook al gely het. En 'n sekere man was daar wat 38 jaar aan sy siekte gely het. Toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom: "Wil jy gesond word?" Die sieke antwoord hom: "Here, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word nie, en onderwyl ek kom, gaan 'n ander een voor my in." Jesus sê vir hom: "Staan op, neem jou bed op en loop." En dadelik het die man gesond geword en sy bed opgeneem en geloop. En daardie dag was dit Sabbat. Of hierdie gebeurtenis van 'n engel wat die water roer en iemand dan genees word werklik was en of dit net 'n bygeloof was, sal die Here in die hiernamaals vir ons openbaar. Maar hoe dit ook al sê, moes dit 'n vreeslike hartseer prentjie gewees het. 'n Skare mense wat elkeen aan een of ander kwaal of siekte ly, wat by hierdie bad met pilare soos mure om 'n stukkie brood drom. Soos ons vandag by 'n staatshospitaal kry, waar siek mense sit en wag om gehelp te word. Die een hoes, 'n ander huil, ander kla en kerm van die pyn. Dit moes die hart van die geneesheer teer aangeraak het. Om te sien hoe die mense so fanaties soek vir hulp by enige iets behalwe by die groot geneesheer self. Hoekom Jesus nie net daar en dan elkeen genees het nie, sal die Here ook eendag aan ons verduidelik. Maar Jesus kies wel iemand uit. Iemand wat moontlik die langste van almal gelei het, 38 jaar. Wil jy gesond word? Wat 'n snaakse vraag. Daar is 'n vrou wie ek help wat in 'n rolstoel is, wat al vir my gesê het dat iemand wat hulle heel lewe verlam is, nie gebreklik is nie, want dit is hulle norm en hulle ken iets andersters nie. Hulle hoef nie aan te gepas het nie. 38 jaar is 'n leeftyd. Die man se antwoord dui aan dat hy nie 'n benul het wie dit is wat met hom praat nie. Maar toe hierdie vreemdeling vir hom sê om op te staan en te loop, het hy gepoog om op te staan. Dit is toe dat sy geloof in die bevel geopenbaar word. Skielik is daar 'n respons van sy spiere en sy bene en hele lyf reageer en hy staan op. Later in vers 14 loop Jesus hierdie man raak en sê vir hom: "Kyk, jy het gesond geword. Moenie meer sondig nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie." Dit wil voorkom dat sonde wel 'n invloed kan hê op ons gesondheid. Beteken dit dat elke siekte as gevolg van sonde is? Ek hoor graag van jou in die kommentaar gedeelte hieronder. Dankie my Vader vir genesing van liggaam en siel. As daar iemand is wat hier luister wat aan 'n siekte ly, ag Vader asseblief, sal U genadiglik genees. Ons oë is op U. In Jesus se naam. Amen. Ek hoop van harte U kon iets kry in vandag se potgooi wat U nader bring aan Jesus. Tot volgende keer. God se ryke seën.